Hier is hom al terug kykers, luisteraars, uh, baie welkom by die groot ontbyt. En onthou as jy enige wonderhoud gemis het, kan jy ons YouTube kanaal gaan kyk. Saam met ons in die Alklee Divan Botha van ontbyt sake. Krik krik. Nee van winslyn. Ek toets net die mense wat kyk net kyk. Daar is mense. Mense sal klaar. En nou nog gedink, I uh, like just Leon. Nee, ek joh. Mense verwar my ook verskillik met ehm um, ja. soms met 'n gordyn. Maar ehm um, baie welkom Divan. Dankie, nice. Ronald. Ons het al mee gesê, ek wil mee gesels toe 'n uh, eertydse program Koffieboon het gedoen het, was ek nou 'n bietjie meer uitgevind, maar jy's eerske jy eers die, die by ons nou keur by die groot ontbyt. So ons gaan jou terugvat tot net diskant geboorte, waar's jy gebore? Ek kom van Nigeria af. Oh, ek het my hele lewe in Nigeria gebly. Ja, so eintlik, eintlik eers op die plaas gebly op my oupa se plaas. Toe het ons hyse afgebrand en toe trek ons dorp toe. Ehm um, en toe ja, so my hele lewe lank in Nigeria en toe trek ek Johannesburg toe om by RU gaan swaark. Sjoe, is, het, is, het, is of, of nee, dit is Rijel, nee, dit maar is, is nee, dit Rigel of of Nigel? Nee, dis dit Nigel. Nee, dis Nigel. Nigel. Ja, hy, hy, hy nou is gestel moes nou dis Nigel. Maar niemand praat van <laughs> Nigel, ja, nou, niemand bly Nigel nie. nie. Uh <laughs> <laughs> Hoor jy nou uh, as jy nou, wou jy het nou so gegaan van van die plaas en toe dorp toe toe en toe, toe Rood toe. Nee, maar wat 'n skool was jy? Uh Worcester Joan Foster. Okay. Mm. En was jy toe akademies ingestel of akademies en sport? Ek het eintlik alles gedoen. Dit maar ek was nooit fantasties in enigiets nie sorg mos al oor hard werk. Mense dink altyd, "Goeie, kom maklik," maar ek mos as ek moet swaak, moet ek hard swaak. Okay. So en ek dink dit is dis dis wat entrepreneurs is. Entrepreneurs, die beste entrepreneurs kan hard werk. Hulle sien noodwendig die heel slimste in hulle bedryf nie, maar hulle is ongelooflike harde werkers. Mm. Dis ook al van entrepreneurs sê daar's daar's geen substituut vir harde werk nie. Dis en mm. hoekom entrepreneurskap ook nie vir almal oop is nie. Die won is so vinnig, want dit is nou albei die tweede segment. Dis my top 3 lesse vir entrepreneurs. So hou, wat so so. dink jy nou van daai top 3? Nee, ek gou vir my redwy sjou, waar jy jy's daar voor, so, jy, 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 jy beweeg. Jy maar so jy's nie daai ou wat dan net wakergeword sonder drie besef hoe die somme kom vir my natuurlik nie. Nee, glad nie. Glat, jy moet rtig hard werk, selfs in wiskunde, selfs met die wind bank weer sê, ek bedoel dis soos 'n jy het nie net speletjies bank weer, s'n nie proper Ek verstaan hierdie goeters en van besigheid. Hmm. Maar het besigheid jou gefassineer? Is die een van ons ja. wat syne maar koerante verkoop het of die ouens by die see koop die ysies hoor? Of... Nee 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 verseker. So ek hmm. dink ek dink my pa het altyd vir my sê, "Aai, jy lê beeld langs my die sakebeld langs my bed gelos en vir my gesê, hmm. as jy terugkom van die werk af, dan wil ek weet wat al binne was." En dis dis altyd die vraag, jy weet, is entrepreneurs moet uh, jy dit gaan vir my oor blootstelling. Dit is eintlik wat entrepreneurskap is, eerder as hierdie ding wat mense sê entrepreneurs word blootgebore. Ek glo dit nie. Ek dink entrepreneurs word gekweek asof of in die omgewing waarin hulle is. En vir my was Soor. dit dieselfde. So ek was altyd blootgestel aan besigheid met my oupa wat 'n boer was en 'n besigheidsman ook my pa. En ek dink dis waar dit ons begin en die probleem met baie Suid-Afrikaanse mense is die feit dat ons het altyd vir die staat gaan werk. So ons blootstelling tot besigheid was ongelooflik so ek mm -hmm. het net beneers wat dood gekweek Mm. Ek is baie bly vir verwys na die woord koek want dink jy nie een van die ehm um, oplossings om miskien ehm um, hierdie tipe van wanbalans van mense wat nie weet hoe om met hulle geld te werk nie kan uitgeskakel word as dit reeds van 'n vroeë of op 'n vroeë ouderdome skole miskien meer geïmplementeer word. Ongetwyfeld, ek dink uh, en, en ek praat altyd oor Afrikaans sis. Ons ons praat heeltemal te min oor geld en ook heeltemal te min oor besigheid. Het jy ooit gehoor wat jou pa doen? Werklik wat jou pa doen? Hy het onlangs gekom en gesê, "O, oh, dis wat ek gaan doen hè, dis wat ek geleer het." dis my besigheid. Dis die probleem. As jy met Joodse families praat, besigheid is so integrale deel van hulle ja. familie omgang, maar in met Afrikaanse mense, ons praat net nie oor geld nie. Wat weet jy oor geld? Ek hmm. weet nie, dit gaan net bloot goed. Ek is ek was ek dink al in my 5de jaar van studies, wat ek die eerste keer regtig die woord entrepreneurskap gehoor het. Ehm ja. um, ek het net van besigheidsman geweet. Weet jy ons het nog baie vrae. Hier was net in Leiden, Diwan en dan gaan ons jou soos hier Engelsman sê jou brain tap en ons geld maak dit hier vir ons nê met notas maak. Net. Dankie Elsa vir nie soof trekke baie welkom terug by die groot ontbyt. As jy enige onderhoud gemis het, ons gesels nou met Die van Boethan, maar as jy die eerste deel gemis het, kan jy op ons YouTube kanaal gaan kyk. Ehm um, jy ken hom aanbieder van Winslyn en ons ons sal hom vertrou met ons geld, maar ons leer nou baie ons het nou uitgevind waar jy vandaan kom in die skool, maar ook weer eens ek wil 'n bietjie besigheid praat. Die die sprong van van die sekuriteit vir in 'n bankwerk uh jy weet jy kan bi 30 jaar uithou as jy wou ja. gaan vir die pensioen om jy, om die sprong te maak om jou eie besigheid te begin. Mm. Ek, ek dink as jy as jy vir my nou vra was se waarskynlik 'n uh, finansiël uh, slegter besluit vir my um, maar in terme van leef ek elke dag my passie uit uh, on, on ongetwyfeld. Ek dink dis wel meer meeste mense op die oomblik sodat is hier die disconnect van ek werk in 'n koöperatiewe wêreld en dan vra jouself die vraag of maar is dit al wat ek kan doen en dis nie al wat jy kan doen nie. So, ehm um, ja, yeah, amazement dat hulle self vir al die dag wat hulle ei besig het begin, moet hulle dit vir die regte redes begin. Ek dink dit dis dikwels die waar daar 'n disconnect is. Mm. As jy dink jy gaan minder werk of jy doen dit vir 'n leefstyl, dis die grootste fout wat jy maak. Jy gaan mm. nooit harder werk as wat jy werk as jy weet jy as jy ei besigheid het nie. So vir daai daai shift was eintlik vir my moeiliker as wat ek gedink het iemeerderes um, wat die skuiw eintlik vir my, jy weet, maklik was. Mm. En soos nou mense van Winsland kyk, jy kan nou nie jou eie goed net promoveer daar nie. Ehm um, so hier's nou 'n lekker geleentheid om vir mense te vertel wat jy doen. Ehm um, hulle het so 'n bietjie gesien van the hope wat jy betrokke is by coffee ja. shop en dit verder gaan na Flat Coffee, toe maar Ook met koffie, kom ons begin daar. Waar die ding van die, wat jy is dit ook almsi die tweede grootste gemeenskap, maar jy besef jy's 'n mark of jy's ook 'n baie groot liefde vir koffie. Definitief 'n groot liefde vir koffie. Ek dink ek het dit geleer gehad om a, om 'n passie en en besigheid te kombineer. Almal het nie almal het nie eintlik daai geleentheid nie. So vir my was dit ongetwyfeld 'n 'n passie en ook 'n groot geleentheid waar ek verby 'n bepaalde hoek gery het en gewet het hierdie um suburb het 'n bepaalde nuwe um koffiewinkel nodig en eintlik ons sê nie ons skep koffiewinkels nie ons sê ons skep 'n middelpunt vir 'n neighborhood wat sou beter woord vir 'n woonbiet woonbiet ons skep eintlik 'n middelpunt vir dit was ons was regtig middelpunt word van woonbuurte en ek dink um dit was dit was die geleentheid Dis net dit het gebeur. Dis net kyk wat bekende mense daar uithang. Dis regtig die plek hier sal as jy enigstens daar in Johannesburg is, dan sê jy ons kry mekaar daar. Ehm um, en dan ook om dit verder te vat, was dit 'n praktiese stad net op 'n ander vlak. Ehm um, dis as ek dit nou reg het met Flight Coffee. Ja, ek ek is so ja, definitely. So so Flight is uh, on the go. Uh, of die oplossing of dit nou. Ehm okay. um, ehm um, maar dit het ek ou kontakte wat het gesê by die bank het gesê kom ons bring iets heeltemal nuut vir die bank. Ehm mm um, en toe maak ons ons eerste winkel by FNB oop. 'n Interessante fase van 'n besigheid nou is is in 'n groeifase. Ek sê die die maklike gedeelte is om 'n besigheid te begin, die moeilike gedeelte is om 'n besigheid te groei. Ehm um, nou, en um, nou. dit is dit is ehm um, dikwels wat ek ook sê wat die regeringe foute maak want dis ehm um, alles is gefokus oor hoe om jou besigheid te begin, maar meeste besighede val en eintlik moet die fokus wees hoe laat ons besighede suksesvol groei. En dis ook ons fase waar ons nou is met die oopmaak van nog twee hoophets. Ehm mm. um, so ja, en dit bring dit bring se hy stil uitdagings vir ons op. Jy weet jy nou gesê, ek dink dit is ongelooflik, want daar in die finansiële sektor wat jy goed ken, 80000 besighede toegemaak in die laaste paar wat hulle ons so gesê het, maar ja. ek my kop het nog geskryf en dis presies dit. Jy wil hierdie ding net begin, maar nou het jy hom. Ehm um, en dan hoe groei jy hom? Jy ja. weet, as jy nou as jy nou uh, moet dink, hoekom trek besighede soms naas daai feit ook? Is dit net is dit maar altyd soos kontant vlie? Is ja. dit jy het nie jy weet jy maak een verkeerde besluit en jy kelder jou self, maar wat, as jy nou kyk net om jou. Uh, uh, twee goed, dit vlie kontant vlie. Almal sê dat altyd 'n besigheid kan nie funksioneer sonder kontantvloei. Dis om te besef, ook nie weet een uh, entrepreneurs weet nie waar hoe maak sy eie besigheid eintlik geld nie, so waar sit ja. sy, sy kostes? Dit is belangrik. Ons weet ek wil so om geld in te kry, ons weet om te verkoop, maar ons weet nie waar sit die kostes geassosieer met daai verkoop in dis die distrik. Ons is 'n fout. Die ander probleem is Suid-Afrika is 'n ongelooflike moeilike plek om 'n entrepreneur te wees. Die ekonomie groei nie, so ons almal moet heeltyd by mekaar besigheid steel. In ander be in ander lande groei ekonomieë. Met ander woorde, jou verkope groei natuurlik. Jou besigheid word deur die ekonomie aangevuur. In hierdie land moet ons heeltyd by mekaar steel. En dis die probleem op die oomblik in die ekonomie. Die Grootspelers gaan 'n dik bos maak want hulle het die kontant om alleself hierdie probleem te dra. Kleinere spelers sukkel ongelooflik baie. Hoor jy doen jy kursusse win. <laughs> nee, Daai volgende sin maak, dit verstaan jy, maak dit nou vir my presies. Ek verstaan dit vir die eerste keer want jy verduidelik dit net so mooi. Ehm um, as ons ekonomie groei, dis die ding, jy soek as hy groei, jy meer kliënte, maar nou word jou kliënte of hulle bly dieselfde of word eintlik minder. So jy gaan jou pelta moe toe maak definitief en, en dis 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 presies wat op die oomblik gebeur is die kleiner spelers kan eintlik net dood eer vinnig nie byhou nie by maar sê jy sê dit dit moet amper as 'n rede dien om versigtig te wees om te besluit om 'n interpreneer roete te gaan of of juist nie dink jy daar is nog steeds 'n uh, 'n gaping in die mark so, dostwee atwel so ongetwyfeld is dit 'n baie moeilike tyd nou om 'n besigheid te begin want jy gaan in 'n mark instap wat ongelooflike erge kompetisie het. Ja. Dit beteken nie daar's nie geleentheid nie definitief. So ek ek is ek is van nature 'n optimist so ek dink dat elke krisis situasie is daar 'n geleentheid. Mm. Eskom was vir ons 'n groot geleentheid want ons het net gesê kom ons maak seker ons winkels het altyd krag. Hmm. No, um um wonder dit is vir ons 'n geleentheid. So as mense hmm. sê die krag is af, dan sê hulle waarheen kan ons gaan? Ons gaan hoop dit in flight. Dit was vir ons belangrik. Hmm. So daar's altyd geleentheid binne in krisis, jy moet dit net gaan vind. Hmm. Dan wil ek baie hoor jou top 3 lesse vir entrepreneurs. Daar's altyd geleentheid die in 'n krisis. Die ja <laughs> ja, daai is. Genoeg baie lewenslesse. Er, ek het nou klaar gehoor <laughs> so <laughs> nou jy moet ja, jy moet uh, jy moet die regte spot hê. Dis wat ek al opgetel het. Ja. Jy moet kontant vloei. Uh, en jy moet optimisties wees. Dis die ja. drie wat ek so net opstel. Dis ek is al te bang om vir mense te sê wat is die drie antwoorde vir successful entrepreneurskap? Dit sê sra, want ek 'n groot hekel wat ek op die oomblik het is wat ek noem pop entrepreneurskap. Mm. So ehm um, en dit sien mense met ander woorde fisikale populaire entrepreneurs en hulle het groot Instagram followings en hulle wys hoe koop almal nuwe karre. Um, dit is nie entrepreneurskap nie. Mm. So en ons in ons lewende generasie waar ons dinge wil outsource. So, ons sê met ander woorde hierdie 10 stappe of ek woon hierdie konferensie by vir R2000 en dit is met ander woorde die sukses van my besigheid. Mm. Dit is nie so maklik nie. Die sukses van jou besigheid sit in jou en die harde werk wat jy in jou besigheid insit. So ek ek glo nie in hierdie hele populaire ehm um, entrepreneurskap wat ons hier omhelik beleef nie. Ek dink dit is nie waar nie. Mm. I think entrepreneurskap en tegnologie gaan ook dikwels hand in hand. So, wanneer jy mens byvoorbeeld iets uh, kyk na iets soos apps of dane toepassings, ja. uh, kan dit kan ook baie opverkundig wees. Ek um, dink jy jy moet te werk om in sweet's so ook te belê. Ongetwyfeld. Ons gebruik 'n app met die naam Slack. So Slack word ook deur Google gebruik vir besighede om met mekaar te kommunikeer. Dis ek ons sien probleem as jou besigheid groei, is mm -hmm. hoe kommunikeer ek met mekaar as ons viere besighede sou gehad het? Dit is maklikos kom met mekaar en ons gesels en ons neem met anderwoorde nou besluite. Slack help ons om met anderwoorde die kommunikasie nou amper tussen nou aan die einde van die jaar das is dit so 100 mense. So dit help ons om met mekaar te kommunikeer. So slegs was vir ons 'n 'n toepassing wat vir ons eie besigheid gewerk het. Ja. Maar ongetwyfeld tegnologie is die enigste manier vir jou om suksesvol te groei. Ja. En dan ons moet praat oor winslyn. Hoe lank is hy nou aan die gang al? Dis is dis ons 6de seisoen en dis soos ja. dis soos ehm um, uh, jy weet groot ontbyt. Ek dink dit het was begin iets om uh, wou iets meer eksperimenteer en dan ja. vir een of ander rede werk dit. En as 'n kompliment, jy weet vir vir, vir julle ook en Um, ja, so dis was sesde seisoen en ek, ek sê ons het een ons het een doel en ons sê hoe kan of die program het een doel om te sê hoe kan ons meer 'n uh, ingeligte 'n um, kyker. Dis was belangrik. Mm. So as iemand nou om 'n braai staan en 'n gesprek hê, dan moet jy sê, "Ag, ah, dis die winslyn kyker want mm. hy het 'n ingeligte gesprek." Mm. Dis vir ons belangrik oor die ekonomie en oor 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 besigheid. Mm. Want besigheid is 'n stuk ons mense intimideer, en die ekonomie mm. is intimideer mm. en ons probeer dit meer toeganklik maak. Mm. Ek baie vinnig laaste vraag. Ja. Waar sou jy nuut geld in belê ja. nie in Suid-Afrika? Op die oomblik definitief nie in kripto geld nie. Ja. Ehm um, ek, ek dink dit is 'n hype. Dis ongelooflik belangrike tegnologie agter kriptos is baie belangrik en dit gaan die hele wêreld verander. Ek sal net nie in 'n coin belê op die oomblik nie. Ek sal in besighede gaan belê wat die tegnologie agter kripto gebruik eerder as hmm. in die in in die coins self. Hmm. Ek glo skape want want hierdie mense gaan nooit ophou vleis vreet. <laughs> Ek so het al ja, nooit iets van Afrikaans probeer. Ja, goed. Span flash het veral. Weet jy, uh die woon baie baie dankie. Dit is uh altyd heerlik om jou as gas te hê. Ehm um, en ons sal jou weer kom ondersteun want ja, hulle hulle maak 'n pork belly ding. Ja. Pork belly benedict. Pork belly benedict. Ek <laughs> ry nou, ek vat julle ons ry nou. Ons gaan nou Joburg toe. Dankie alweer. Bye donkey. Welkom by die groot ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy doen dit nou. Teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk. Ja ja. En dan vir meer video's soos die, dan klik jy op die Wat is daai? Die playlist. Dis 'n playlist. Die playlist knoppie. <laughs>